Goeiemôre. My ma het altyd gepraat oor hierdie Bybelvers voordat sy oorlede is, so 2 jaar terug. Sy het gesê daar's 'n Bybelvers wat praat van as jy 70 jaar haal, dan is dit 'n goeie lewe, en as jy 80 haal, dan is dit soos 'n bonus, kan jy maar sê in my eie woorde. Maar ek het myself nooit regtig, ek het nooit groot ag geslaan op daai spesifieke Bybelvers nie, en so toevallig toe hierdie week toe kom daar iets op my feed op Facebook of ergens waar iemand praat juis daaroor, en dit is in Psalm 90, en toe gaan lees ek Psalm 90 en dis eintlik baie interessant. So ek gaan so 'n stukkie lees daarvan, van vers 2 tot 12. So as jy lus is vir 'n paar versies, luister maar daarna. Dis nogals interessant. En dis vir my baie bemoedigend as Christen om hierdie dinge te lees en om net my siel en my gees weer te stig en op te lig. Ek draai gou die ek lees hier van vers 2 af. Voordat die berge gebore was en u die aarde en die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is u God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug, o mensekinders. Want 1000 jaar is in u oë soos die dag van gister as dit verbyskiet, en soos 'n nagwaak. Weggespoel het u hulle. Hulle word 'n slaap. In die môre is hulle soos die gras wat weer uitspruit. In die môre bloei dit en spruit weer uit. In die aand sny 'n mens dit af en dit verdor. Want ons vergaan deur die toorn, en deur u grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongeregtighede voor u, ons verborgde sondes in die lig van u aangesig. Want al ons dae gaan verby deur u grimmigheid. Ons bring ons jare deur soos 'n gedagte. Die dae van ons jare, daarin is 70 jaar, of as ons baie sterk is, 80 jaar. En die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet, want gou gaan dit verby en ons vlieg daarheen. Wie ken die sterkte van die toorn en die grimmigheid, ooreenkomstig die vrees wat aan u verskuldig is? Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. So dit is, daar so baie in daai stukkie, en maar die belangrikste is dat, en ek kom met al hoe meer agter hoe ouer ek raak, dat die lewe vlieg vinnig verby. Dis die ding, die lewe is vinnig. En veral in die oë van die Here wat, soos die ou skryf, 1000 jaar is soos 'n dag en 'n dag is soos 1000 jaar. Die Here is nie beperk tot tyd nie. En vir ons, as ons hier by 50, 60 kom, en dan voel dit of jou lewe in 'n oogwink verby is. Maar deur alles deur, kom hy in vers 12. So terloops, hierdie was 'n gebed van Moses. Kom in vers 12 en sê hy, leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Dis die ding, om 'n wyse hart te kry. So my gebed vir myself en vir jou is, leef so, tel jou dae so, dat jy met wysheid leef. Ek bid vir die Here dat ek met wysheid kan leef, dat hy my wysheid gee. As 'n skrif ook in die Nuwe Testament, en ek vergeet nou presies waar wat dit sê. Ek dink is in Jakobus, waar hy sê, vra die Here vir wysheid, en hy sal dit gee. Julle moet 'n wonderlike dag hê, of ek jou ken of nie ken nie, ek is lief vir jou, en ek hoop jy kry wysheid, soos wat jy daarvoor vra. Lief vir julle. Bye.